Wikus, daar sy nie, baie baie dankie vir die boodskap en ek jou sê, ek is ongelooflik trots op jou en ek vertrou ook dat die Heere jou hart ook sal vorm en maak soos hy jou wil hee en ja, dat God sy perfecte wil, doel en plan ook in jou leven sal geskiet. Jy weet, Wikus, ek wil jou iets verduidelik en ek wil hier moet mooi luister na my. Dis nie een kunst om in die naam van die Heere te praat en op te trainie. Weet jy wat is een kunst? As God vir jou opdracht gee, verstaan jy, en dan praat jy die naam van die Heere, dit is een kunst, verstaan jy, wanneer God vir jou opdracht gee. So baie belangrijk, ek wil jou iets verduidelik, jy weet, ek het jou verduidelik van die persoon wat bevrijding ontvang het en hoe hy sy eie wil en kese besluit het om vir God uit te tart en absoluut disrespectvol gelewe, hoe hy in weskoppies opgeëindig en op die einde van die dag sy lewe verloor het en die absolute, hoe kan ek vir jou sê, dit was absoluut skrikwekkend om te sien hoe hy achteruit gegaan het en ek het in my lewe het ek die voorreg gehad om, hy het op my pad gekom en om bevryding te doen op die persoon en hy het sy geleentheid en sy kans gehad en op die einde van die dag was hy ook op reg nie, waar was baie dinge wat op die einde van die dag weggesteek het, wat hy nie geopenbaar het nie, maar dit het op die einde van die dag in elk geval tot my ore gekom en so die Heere my ook gewys, dis hoe die geestesaspek werk, verstaan, jy moet glad die bevryding doen as jy goed wil wegsteek, as jy iets openbaar word van die duisternis tot die lig gebring, en op die einde van die dag, dit is hoe geestelik, hoe die regte van Satan oor 'n persoon afgebreek word, maar jy weet, op die einde van die dag, ek het soveel dinge ervaar, beleef, die voorreg, om op sy einde, dag voor hy sy laaste asem uitgeblaas het, om te kon sien, as die dienstknegt van die Heere uit te gaan, en net te bid wat die Heere op my hart kom let, en hoe ek op die einde van die dag, die deurbraak en oorwinning in sy oog gesien, en so swak as wat hy was, hoe hy opgekom het, in sy swakheid, en so dankbaar, hy dankbaarheid, daai absoluut oorwinning in sy oog kon sien, hy was so swak, hy kon nie hier self gepraat het nie, en op die einde van die dag, die bevestiging wat die Heilige Gees vir my gegee het, en die persoon wat saam met my was, vir die deurbraak en oorwinning, en jy weet, ek sal dit nooit vergeet, die dag toe ek by die persoon stop, wat die Heere sê, wat saam met my moet gaan, het ek vir hom sê, het jy al ooit in jou lewe by die hekke van die hel gewerk, toe sê hy nie, toe sê ek, vandag sal jy die geleentheid en die kans kry, en dit is waar ons, daai siel van daai persoon gaan uitruk, het by die hekke van die hel, want Satan het soveel regte, oor hy persoon gehaard. Maar weet jy om 'n lang story kort te maak, jy weet baie mense hier buiten het hulle self opgeroep in die naam van die Here en hulle praat en hulle tree oop omdat daar baie geld is om te maak, goeie geld om te maak in die naam van Jesus Christus. Baie mense maak 'n ongelooflike groot hoe kan ek sê, lewe daaruit. Vertel, as hulle sien ook veral in Amerika, daai mense vlieg met vliegtuie rond, hulle het alles van die beste onder die vaandel van Christenskap. En ek vanaf vir jou sê, ek het geleer in my lewe wat goedkoop arbeid beteken. Verstaan jy, die goedkoop arbeid is mense wat hulle self opgeroep het en absolute skande is vir die Christen geloof, wat net daar is om hulle self te verryk. En die skade wat hulle achterlos, die hartseer en die trane, wat hulle achterlos, besef nie die impak en die skade wat hulle maak nie. Maar weet jy, die eerste persoon, op die einde van die dag, toe hy nou afgesterwe kom en goed toe, toe ek die voorreg gehad om sy begrafnis ook by te woon, en weet jy wat, wat ek ervaar en beleef het in die begrafnisdiens, is hoe die persoon wat die persoon moes begrawe, die geestelike leier wat daar voor in die kerk gesit het, heel duidelik nie idee het wie die persoon is en was nie. Jy weet, hy het nooit 'n verhouding, ek bedoel die persoon wat afgesterf het, het vir 7 jaar nie die binnenkant van die kerk gesien nie. So ja, op die einde van die dag sit jy met die geestelike leier wat hierdie type persoon nou moet begrawe en hy het absoluut geen kennis en hoe kan ek sê, hy het nie ondervinding, hy het nie idee wie die persoon wat hy op die oomblik begrawe en wat die type persoon hy is en was tot op die einde toe nie. En nou staan hy daar voor en hy gee sy preek as geestelike leier. My oor is maar altyd oop oor sulke tipe ding, want ek hou daarvan om te luister hoe verskillende geestelike leiers die woord van God interpreteer.
Maar weet jy wat, hy die hele preek daaroor gaan het oor die genade, die genade, die genade, die genade. Dis al waar hulle oor kan praat en hulle kleer 'n absolute inkleerboek in van wie God is en wie Jesus Christus is en waaroor die koninkryk van God gaan. Maar alles gaan oor genade en ek dink vir myself toe ek daar sit, ou boet, jy weet wat, jy het nie idee wat waarmee jy dobbel, waarmee jy speel. Jy weet nie waarmee jy besig is. Jy begrawe vandag 'n man. Jy het geen idee wie en wat hy was nie. Die absolute nagedagtenis wat hy agterlaat, die skade wat hy gemaak het. Ek bedoel, daar's goed wat op die einde van daar by my ore uitgekom het, wat ek sal dit nie eers waag om dit publiek openbaar te maak nie. Dan besef jy dat die persoon sit voor in die kerk, vir hom is dit natuurlik 'n checkie, hy maak sy geld vir daai uur wat hy daar preek of wat hy teenwoordig is, en dit is hoe goedkoop die werk van die Here geword het. Ek vir jou sê, ek sou daar opgestaan het, ek sit vir myself, ek sê, weet jy wat, terwyl jy so preek van genade en genade en jy kleer die perfekte beeld en inkleedboek van Jesus Christus en God se koninkryk en weet jy wat, hy sê, het 'n God van liefde en barmhartigheid en vergifnis en genade, weet jy wat, baie mense gebruik daai genade van Jesus Christus natuurlik as 'n lisensie om in sondes te lewe, maar jy weet, dit voel vir my, ek wil opstaan en vir daai predikant sê, terwyl jy nou alles so mooi praat, verduidelik bietjie vir hierdie mense, wat beteken Johannes 3:36, verstaan jy, dat almal wat in Jesus Christus glo, verstaan jy, die koninkryk van God kan behaal, maar wie aan die seun ongehoorsaam is, die straf van God bly op hom. Alright, daar is die een skrif. Ek sê, jy weet wat, Jesus Christus, wat die seun van God is, die Messias, die Christus, die seun van God, Immanuel, God by ons, het vir ons kom leer, dat die dag wat die trompet blaas en hy kom af onder toe, sal hy sy engele uitstuur, noord, oos, suid, wes, na die verskillende windrigtings toe, en hy, daai dag sal die kaf van die koring geskei word, daar sal oordeel plaasvind en daar sal 'n geween en 'n geknars van tande wees. Ons, die seun van Jesus, die seun Jesus, God se seun Jesus, Immanuel, God by ons, koning en verlosser, saligmaker, kon nie lieg nie. Hy het die lig gebring, verstaan jy, hy was die woord wat mens geword het, en weet jy wat, hy het nooit leuns gespreek, en hy het gesê, op daai dag sal daar 'n geween en 'n geknars van tande wees. So, verstaan jy, so dit sê vir my, die inkleerboek wat hy probeer inkleer, gaan nie so mooi kleer prentjie wees, daar gaan absolute hartseer wees, daar gaan geween en geknerp van tanden, is nie een mooi prentjie nie. Ek sê, nou, terwyl jy nog besig is, denk ek vir myself, wil ek vir hom sê, vertel so my verhaal hierdie mense, die woord wat jy versprei en verkondig, wat het God gesê in Openbaring 3:15-16, dat as jy nie warm is en jy is koud en jy verstaan jy en jy is lou, sal God wat met jou doen, hy sal jou uit sy mond uitspoeg, en verstaan jy, en ag, daar is hoeveel skrifte, ek kan vir ure en ure en ure praat, nee, oor mense wat die hemelse taal van God praat, wat die vrug van die Heilige Gees, wat voorbeeld is, wat nie van hierdie wêreld in sondes volharde geleef, wat Jesus Christus 'n voorbeeld was, en hoe ons in die lig moet lewe, en nie in duisternis, en jy weet, baie van hierdie manse familie, het sy sondes goedgekeur, is goed gepraat, en dag en nag saam met hom gekuier en gebraai, en nooit opgestaan vir die egte suiwe woord, hulle het nou maar 'n blinde oog gehou, vir hierdie persoon, om in sondes te volhard, en sondes te lewe, verstaan, ja, hulle het 'n rooi tapijt vir so iets uitgerol en boks blomme en chocolates vir hom gee, omdat hy nou in sondes volhard het tot op die einde toe. So wat het hulle? Hulle was nie deel van die proses om hom te red nie. Hulle was deel van die proses, hulle was eintlik deel van die probleem gewees. Verstaan jy, kort en kragtig, want hulle het nie opgestaan vir God se koninkryk nie. Wat sê Jesegiel 3:18-21, as jy nie praat nie, is daai persoon se bloed op jou hande, en dis hoekom ek op die einde van die dag, daai dag gedistansieer het, 6-7 jaar terug, wat ek sê, jy weet wat, jy wil nou dobbel met God se genade, jy wil van God se genade van Jesus se kruis tot 'n bespotting maak, en ek gaan nie daai pad saam met jou stap nie. Gaan lewe jy soos jy wil, gooi kole, geniet jouself, maar dit sal sonder my, jy doen dit natuurlik op eie risiko, en daai persoon het dit op die einde van die dag gedoen tot op die einde, en weet jy wat, baie mense, nou, jy moet hierdie story hoor, dit is eintlik skrikwekkend om te hoor hoe hierdie dinge by mekaar kom, maar ek probeer aan jou verduidelik hoe goedkoop
die arbeid van arbeiders van God geword. Daar is baie van hulle wat goedkoop arbeid vir hom. Maar weet jy wat, alles gaan oor daai uurtjie in die kerk, preek gehou, begrawe die persoon, 'n lekker paar pond in die sak, maar hy het nie idee met van wie hy praat en wie die persoon is. Hy het geen kennis en ondervinding van wie daai persoon werklik is nie, want hy het hom vir 6, 7 jaar nooit 'n verhouding met hom gehad, het hom nooit gesê as hy hom ooit oor geken het, maar vir hulle gaan het oor besigheid. Verstaan jy, dit is waar oor dinge gaan, oor geld, en dan wil hulle die genade leerstelling kom spreek, wat op die einde van die dag wil hulle alles safsou. Verstaan jy, hulle wil alles mooi inkleer. Jy weet, weet wat was vir my skrikwekkend, op die einde van die dag, toe hulle die persoon begrawe op die einde van die dag, na rukkie, toe sit hulle nou sy grafsteen op en alles, en weet jy wat sit hulle op die persoon sy grafsteen, weet jy wat sê, sit hulle op, ek wil vir jou een skrif wys, luister mooi, luister my hart wat ek vandag vir jou sê, die skrif wat hulle daar opsit, is 2 Korintiërs 12 vers 9, nou wat daar staan, is sy antwoord was, my genade is vir jou genoeg, my krag kom juist tot werking, wanneer jy swak is, daarom sal ek baie liever oor my swakhede roem, sodat ek die krag van Christus my, sodat ek, die krag van Christus my beskutting kan wees, alright, ok, maar, dit gaan oor die eerste stuk van vers 9, in 2 Korintiërs 12 vers 9, my genade is vir jou genoeg. Nou, baie, baie belangrijk, as jy die stuk lees van die skrif wat hulle nou op die dag op hierdie persoon sy grafsteen gaan sit het, waaroor gaan 2 Korintiërs 12, as jy daar lees van vers 1 tot 10, waaroor gaan, weet jy waaroor gaan, dit gaan oor een gesalfde kind van God, automatisch praat, hy wil homself nie eens herken nie, maar hy sê, hy weet van 'n persoon wat tot in die derde hemel opgeruk was, en dit is Paulus wat opgeruk is, en om te keer dat hy nie hoogmoedig raak nie, het die Here 'n bose gees toegelaat, om hom met die vuiste by te dam, so dat hy nie hoogmoedig raak nie, verstaan jy, dit waaroor het gaan, en 2 keer, 3 keer het hy gebid, dat God dit wegneem, en op die einde van die dag het God vir hom daar, toe praat God met hom, en God sê vir hom, my genade is vir jou genoeg. Nou, baie belangrijk, luister nou, hoe swaai, hoe werk die wereld hier buiten? Kyk nou, hoe swaai en draai hulle Godse Bybel om by hulle behoeftes in te pas. Jy weet, daar is 'n gesigte wat sê, as een blinde aan 'n blinde lei, val al twee in die gat. En dit is absoluut so. Dit is hoe die mense, die woord van God, die werk van God kom afkraak het, kom afbreek het, verstaan jy, dit is hoe ons geloof krag verloor, want hulle vat nou daai een skrifie, 2 Korintiërs 12 vers 9, my genade is vir jou genoeg, en op die einde van die dag is dit die lisensie vir baie, baie swakkelinge en sondaars en mense wat in goddeloosheid en onheiligheid lewe, om in sonde te doen, dit is hulle lisensie. Nou vraag ek vir jou, jy het nou daai stuk kan jy gaan lees, 2 Korintiërs 12 vers 1, tot 10, en as jy klaar geluister, dan wil ek vir jou die volgende vraag vra, God praat daar met iemand, alright, luister nou baie mooi wat ek vir jou sê, God praat daar met iemand, is daai persoon wat God daarmee praat, is dit iemand wat absoluut in sondes volharding gelewe het, is dit iemand wat absoluut goddeloos en onheilig, tot op die einde van sy lewe gelewe het, en van 'n vrou afgod gestel het, bo God, verstaan jy, praat God daar met so type sondaar, of het God daar met 'n persoon gepraat, wat absoluut geroep is, 'n gesalfde kind van God, wat deur moeilike uiterse beproewings en verdrukking gaan, met wie het God daar gepraat? Verstaan jy, God het nie met 'n sondaar gepraat, die God het daar met 'n gesalfde kind van God gepraat. Verstaan jy hoe swaai en draai mense die Bybel, om by hulle behoeftes op die einde van die dag te pas, want daai skrif is vir almal daar, wat ander mense indoen met besigheid, wat skynheilig het en sleg praat en skinder en haat en nie kan vergewe nie, en op ander mense trap om boe uit te kom. Verstaan jy, daai skrif is nou daar, om vir hulle te polyfiller te smeer, binnen en buiten. Verstaan jy, hulle ry op die rug van Christenskap, omdat hulle geestelik blind en doof is, as een blinde aan een blinde leid, dan val toe die gat, en dit is precies wat hier gebeur, dat ek vandag vir jou sê, dis hordes, duisende, miljoene Christene, wat daai skrif sal vat, as een lisensie om in sondes te gaan lewe, en op die uitvrydag mis hulle die echte suiwer woord, met wie praat ons Vader in die hemel, op die troost toe, met wie praat hy daar, met die gesalfde kind van God, wat vir hom lief gehad, wat respect vir hom gehad, wat sy lewe uitverkoop het, om 'n verskil te maak in hierdie lewe van vandag. Verstaan jy, hy het nie daar met iemand
iemand gepraat wat vir hoeveel jaar in sy lewe nie tyd gehad het vir God, wat nie belang gestel het om in die mure van 'n kerk betrokke te raak, sewe jaar, wat nie, vertel jy, hy het geen belangstelling, hy het net gelewe in volhart in sy visie, sy fokus, sy afgodsdien, wat hy in onseelikheid gelewe tot op die einde. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, jy weet wat, nou gaan baie mense vir my sê, weet jy wat, Nee, dit gaan oor, weet jy wat, hy was op die einde van die dag, God het toch vir Koert Jordaan uitgestuur en iemand saam met hom op die einde van die dag, 'n dag voor hy sy laaste asem uitgeblaas het, het Koert hulle gaan intree, gebid met die opdrag en toestemming van die Here en God het hom uit die hekke van die hel uit gered en weet jy wat, dit is hoekom ons daai skrifie gebruik het en weet jy wat, dit is hoekom ons 2 Korintiërs 12 vers 9 op hy standbeeld gaan sit het van daai persoon, weet jy wat, kom ek vertel jou iets, God het nie my daarna toe gestuur, luister baie baie mooi, God het my nie na die persoon toe gestuur, verstaan jy, omdat het gegaan het oor die swakkeling en die sondaar en die goddelose wat tot op die einde toe volhard het in sonde en absoluut disrespect teenoor God en sy koninkryk opgetrek, God het my nie daarna toe gestuur vir hom nie, luister baie baie mooi, weet jy hoe het God my na die persoon toe gestuur, weet jy hoekom? Omdat God my gebede verhoor het, wat ek vir 6-7 jaar vir daai persoon gebid het. My gebede is op die einde van die dag verhoor, en so het ek al vir baie mense in my lewe gebid, wat ek bedien het in my lewe. En weet wat, dit gaan nie oor hom nie, dit gaan nie oor wie en wat hy is nie, hy het keuses gemaak, God gee vir almal van ons 'n vrye wil en keus om te besluit, wat wil jy doen, wil jy hel toe gaan, wil jy hemel toe gaan, of wil jy dobbel, jy is meer as welkom, God gaan nie achter met 'n stok achter jou hart loop, en jou in 'n richting en forceer nie, verstaan jy, as jy God ewe half harte gaan bid, en dien dobbel jy, en jy moet nie vraag nie, die verskil tussen hierdie persoon, en enige ander sondaar hier buiten, hy het die echte suiwer woord in evangelie ontvang, hy het 'n geleentheid en 'n kans gehad, verstaan jy, en hy het 'n absolute gemors daarvan maak, so ja, God het my nie na hom toe gestuur, omdat het oor hom gegaan het nie, dit het gegaan oor 6-7 jaar se gebede op my knie, wat ek geblei bid het vir daai persoon, en God het my gebede op die einde van die dag, nie net aangehoor en ook verhoor, en dis hoekom hy my ingestuur het daar, want hy het geweet, dis 'n versoek, wat ek voor sy troonstoel gebring het, vir dag in dag uit, week in week uit, maand in maand uit, jaar in jaar uit, het ek op my knie beklei vir daai persoon, en so beklei ek vir elke liewe persoon met wie ek paai gekry, maar jy weet, party mense is goedkoop arbeid, hulle swaai en draai hierdie Bybel, om by hulle behoeftes in te pas, en dit maak hulle gelukkig, hulle stap daar uit, het 'n lekker checkie in die sak, hy vat 'n koeksister in 'n koffie, hy is af vir die volgende geleentheid, en ek noem dit goedkoop arbeid, ek vir jou sê, daai manne kry salarisse en bonus en pensioene, ek het dit nooit in my lewe so gehard, as ek sien die prys wat ek betaal, hoe swaar my kruis is, as jou geloof jou niks kos nie, beteken dit ook niks nie, en so het ek in my lewe op die harde manier geleer, om te waardeer wat ek doen, om te besef, dis 'n eer en 'n voorreg om in die naam van die Here te praat, maar wanneer God die opdrag en die toestemming gee, verstaan jy, party mense wil God soos 'n buffettafel gryp wat hulle vat, wat hulle pas, en hulle wil hom soos 'n hemp aan en uittrek, soos dit hulle pas, ek wil vandag vir sê, dit is waar die kaf van die koning geskei word, nou Satan is baie slinks, baie achterbaks, en dis hoekom hy ook, hy kom soos die dief van die nacht, soos die engel van die lus, soos die brilie op soek na iemand om te verslind en te verskeer, en weet jy wat, ek vertrou op die einde van die dag, dat God jou sal seën met die nodige wysheid, insig, kennis en krag, dat hy jou sal seën met die gees van onderskeiding, om hierdie tipe aanslagte en aanvalle op sy koninkryk, op die werk van die Here te identifiseer, vir wie en wat het is, want daar is baie van hulle hier buiten kan, wat in die naam van die Here praat, en God het hulle nooit opdrag gee, en weet wat is hulle op die einde van die dag, niks anders as struikelblokke vir die mense, wat met hulle paaie kruis, maar ook, een skande tot Godse koninkryk en sy geloof, hulle bring Godse naam in oneer, en dit is ook terwyl die jakkels en die wolwe die skape hier buiten verskeer, weet jy hoe berissel hulle self, nee, dit is die tekens van die tyd, dit is mense se kees, hulle wil nie meer kerke toe, hulle het nie meer belangstel in die kerke nie, maar weet jy wat, hulle is onskuldig in alles, verstaan my punt mooi, dit is wat hulle dink, dit is nie wat gestaaf en bevestig word, op die einde van die dag vir hulle sit te lewe, elke dag wat hy daar binnen die kerk sit, word hy betaal om daar te sit, is jy kunst om in die kerk te sit, as jy betaal word daarvoor, jy gaan sit daar wanneer jy niks kry daarvoor nie, ek hier werk ek al vir 10-11 jaar, verniet in my lewe, en dit is hoe ek vandag vir jou sê, weet jy wat, you must walk the talk,
Vertel, jy moet weet waarvan jy praat, en jy moet pas op, om baie Bybel te draai en te swaai, soos dit jou pas. Ek vir jou sê, ek kan boeke skryf, hier is een geval wat ek jou verduidelik, ek kan op baie ander gevalle ook vir jou verduidelik, hoe mense die Bybel swaai en draai en interpreteer soos dit hulle pas, want hulle word later hulle eie gode, verstaan jy? Dit is ook wat ek altyd sê, na wie luister jy? Luister na jouself, luister jy na ander mense, luister jy na Satan of luister jy na die stem van die Heilige Geest, want as jy na die stem van die Heilige Gees luister, moet jy dit wat jy praat kan staaf en bevestig met die een liggaam van Christus, want God praat hy uit twee monde uit die nooit, hy praat hy twee monde uit die, want dan gaan hy toos bring, hy gaan verdeeldheid bring, en hy gaan absoluut kwade gevoelens saai onder die een liggaam van Christus, en dit is nie hoe dit werk nie, maar ja, elke geestelike leier gaan voor die Here rekenskap gee, so maklik soos dit, jy kan praat en sê wat jy wil, jy kan jou leerstelling verkondig soos jy wil, jy kan Jesus se kruis dood, en die oorwinning wat hy aan die kruis en die opstanding, jy kan het absoluut inkleer, as hy prentjie, mooi prentjie, en jy kan alles soft soap en sondes goed praat, en maak of die goed nie bestaan nie, of, jy kan jou werk baie, baie ernstig opvat, en nie mense trou, as hulle dit nie verdien nie, as hulle dit nie verstaan nie, nie mense begrawe, wat jy nie idee het waarvan hulle praat, net vir geld nie, maar weet jy wat, jy sal begin in jouself sterf, en begin na Godse stem luister, en hom verheerlik deur jou geloof en gehoorsaamheid, want dit waaroor alles gaan, gehoorsaamheid is belangriker as offers, so ja, ek wil dit maar net met jou gedeel het, so dat jy sien, hoe baie maklik, die Bybel kan geswaai en gedraai word, om by mense se behoeftes, jy weet mos, dis al waar hulle opstaan, my genade is vir jou genoeg, en dit waar hulle stop, maar hulle vergeet, met wie praat God daar, verstaan jy, hy praat met die oprechte kind van God, die gesalfde, wat vir hom lief is, wat vir hom respect het, wat heilig lewe, wat diensbaar en bruikbaar is, wat absoluut, uitverkoop is vir God en sy koninkryk. God praat nie daar met iemand wat absoluut geen respect vir hom en sy koninkryk, wat tot op die einde sy rug op God gedraai, wat 'n vrou bo God gekies het, wat hoeveel keer na hoeveel vermaning sy hoe kan ek sê, sy rug gedraai het op haar vermaning, van ons een grap en een bespotting gemaakt, een verneder en beskinder het, daarvoor was die mens goed genoeg, en dit is wat jy sê, ek weet hoe voel het, as mense op jou pad kom, wat hulle jou vrot soen, en jy is die beste par in die vlei, en 2-3 maanden later, nee, dan druk hulle sulke lang swaar in jou rug, weet jy, ek het geleer, om geen mens, my vertroue op geen mens te stel, ek gaan in, ek doen my job, en ek draai om en ek loop, so makkelijk soos dit, my tyd van familie opvreet, en probeer by mense aanpas, om hulle gelukkig, die tyd is lang al verby, en dit wat die waarskuwings is in die Bybel, deur en deur, en dit wat ek wil vandag vir jou sê, hoe nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer sal jy gehaat word, maar hoe nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer moet jy na die Here alleen luister, want ek kan vir jou sê, is baie wolwe en skaapklere, en vir Satan is jy bedreiging, hy sal alles in sy vermoë doen, om jou te stop, om jou te verwoes, om jou absoluut te dwaas, jou belaglik te maak, voor al die mense en families, dis hoe hy is, en daar sal een tyd kom, dis hoekom ons hierdie bedienings het, dis hoekom daar een oom Angus Baggin is, dis hoekom daar een Koert Jordaan is, dis hoekom daar soveel ander oprechte pastoren en dominees en geestelike leiers is, want die dag wanneer jy daar voor God staan, as die tyd van ewe half harte God dien en een grap van sy kinders maak verby, daai dag, as jy sê, nee, ek nie dit, gaan die Here sê, nee, daar het jy jou geleentheid en jou kans gekry, en jou keuse was om 'n absolute bespotting daarvan te maak, God en Jesus was nie leenaars nie, verstaan jy, hy het self gesê, nie Koert nie, hy het gesê, die poort na die hemel toe is dun, en smal en min mense gaan daar in, en die poort na die verderf, na die hel toe is groot en breed, baie mense gaan daar in, en elke van ons het 'n keuse waarheen ons gaan, Satan en 'n derde van die engele is uit die hemel uitgewerp, hoekom, omdat hulle nie onder Godse geslag wou knie buig nie, hulle het in opstand en rebellie teenoor God gekom, wat het God met hulle gedoen, hy het hulle uit die hemel uitgewerp, so maklik soos dit, hulle het soos 'n bliksemstraal op hierdie aarde neergeval, en ja, hulle is hier tussen ons, en hulle gebruik die wêreld met al sy lekkernye om ons, hulle is om ons saam met hulle in die verderwe te trek, dis waar oor alles gaan, hier buite kan, en dit, ons moet dit natuurlijk nie toelaat nie, maar omdat die kerke halfhartige leerstellings maak en bepreek, nee, glo net in Jesus, jy gaan hemel toe, daar's geen sondebeleid, geen bevryding nie, mense weet nie wat sondes is nie, en so gaan allemaal ten gronde, maar hulle kry elke maand hulle pai, en hulle dink hulle is die katse snor, en wat ek wil vandag vir jou sê, dat op die einde van die dag, gaan jy pa staan, jy gaan rekenskap gaan, jy gaan voor God staan, en jy gaan jou lewe voor die Here moet erken en bely, jy gaan moet sterk staan, jy gaan moet vast staan, en jy
jy gaan rekenskap gee, baie, baie belangrik, en dit is wat ek vandag vir jou wil sê, nee, dat die pad na die hemel is nie een makkelijke pad nie, verstaan jy, as jy in die diepere vlakke inbeweeg, dan gaan jy voel soos Simon Peter, jy gaan voel wat Paulus, Stefanus, Philippus, Jacobus, Johannes deur is, vir die koninkryk van God, en jy gaan besef dat hierdie wêreld is net een speelplek. Al wat die Here doen, hy gee vir elke van ons een Bybel, elke liewe persoon, wit, bruin en zwart, wat die Bybel het, hy gee vir jou die Bybel en hy sê vir jou, gaan jy onder my gesag knie buig, ja of nie, baie, baie makkelijk, en party sal 100% daar volgens lewe as direkte verteenwoordigers van Godse koninkryk, hulle sal sonde bly doen, bevry ontvang, en hulle sal leer om Godse Bybel te respekteer, en as hy die klonk kry, wat die wêreld wil geniet, en die lekkerste, die voordele van die wêreld, net lewe vir hulle self, maar hulle wil so bykie hemel toe gaan, en dis lou mense, mense wat op die grens staan om deur God uitgespoeg te word, en dan natuurlijk hierdie klomp wat op een stoel sit van kouwe, wat 100% weet waar jy in hulle op pad is. Verstaan, God geef vir allemaal van ons vrye wil en kees, hoe belangrijk is Godse koninkryk vir jou, hoe belangrijk is jou kaartje hemel toe vir jou, hoe belangrijk is Jesus' opoffering aan die kruis vir jou, voor jy weer rondtoer, of voor jy weer gaan steel, voor jy aborteer, voor jy verkracht, voordat jy nie jou belastings betaal nie, voor jy na afgodstempels toe gaan, en ander gelowe ondersteun, verstaan jy, en alle wat sleg is, goed praat in die wereld, moet jy gaan kyk wat het Jesus Christus opgeoffer, en jy kry een geleentheid in die kant, vandag lewe jy, morgen is miskien te laat, ons lewe in tye wat jou lewe binnen sekondes verander kan word, en dit wat ek wil vir jou vandag verduidelik, jy moet pas op, baie mense swaai en draai hierdie Bybel om by hulle behoeftes in te pas, en jy sal nooit ooit weet, wat is die waarheid, as jy dit nie met Godse stem kan staaf en bevestig, en dit, hier is ek, hier gebruik die Here, een persoon wat nie gekwalificeerd is, nie, absolute nul in die contract vir baie mense hier buiten, maar weet wat, God het my gesê met so baie, weet wat, ek praat vir die laaste 10, 11 jaar in my leven, het ek my hele leven opgeoffer, ek dra my kruis, en ek verheerlik God, of ek vir een ou preek, en of ek twee mense daar die video's kyk, dit plan my, ek is nie om te kyk, hoeveel likes ek op Facebook kan kyk, of hoeveel vriende ek kan bou nie, as jy hierdie werk doen, soos ek het doen, is jy in elk geval baie populair, en die meeste mense wat geestelik blind te doof is, sal dink jy is van jou kop af, en jy is van die bose deurtrek, verstaan jy, dis die mag van duisternis wat deur jou manifesteer, en so het hulle Jesus Christus ook beskuldig, in Matteus 12, dat die krag en die mag van Beelzebul, wat hy bose magte uitdryf, want hulle was absoluut geestelik blind en doof, maar die oordeelstraf en vergelding kom die Here toe, nou ek wil net vandag vir jou hierdie woord geleer, so dat jy kan verstaan, een skrifie wat mense vat in die Bybel, en hulle paai, en hulle ruk die mat onder soveel mense se voet uit, hulle skud die fondamente van mense buite, hoekom, dat hulle self nie kan, na die stem van die Heilige Geest luister, dit die stafel bevestig met God, jy moet weet waarvan jy praat, jy moet weet waaroor alles gaan, voor jy begin, hou uitdeel, en skop en slaan, en probeer meneer wees, moet jy weet, voor jy die hou slaan, voor jy die boot uitklim, moet jy 100% Godse seën, oor jou besluit wees, want jy kan nie 10 tree op die water wil stap, en besef jy, oof, Vader, nou is ek heeltemal, nou het ek het mis, nou wil jy weer terug draai bootse kant toe, want dan gaan jy sink, jy gaan versuip, en Satan gaan jou absoluut tot die val bring, maar nou ja, so dobbel ons allemaal maak, dat baie mense wat keuses en besluite maak, hulle eie ekke is later, hulle eie gode, en hulle loop onder die vaandel van Christenskap, maak hulle soveel skare en seer hier buiten, en hulle verstaan absoluut niks, hulle drink toch melk in hulle geloof, hulle eet die vleis nie, en dis hoekom die lekkerste is, daar is niks wat so hard praat soos die Bybel nie, daar is niks wat so krachtig intree soos die Heilige Gees nie, en op hierdie vandag die oordeel, straf en vergelding kom die Here toe, ons prys om, ek wil net hierdie woord met jou gedeel, dat alle seën en vrede voorspoed word vir jou toe gewens, shalom, vrede, dankie vir al jou liefde en ondersteuning en gebed aan God ons Vader in die hemel, kom al die lof en eer toe, ook Jesus Christus, wat aan sy rechterhand sit, ons prys om, ons sê vir hom dankie, vir die absolute opoffering wat hy vir ons elke keer gedoen het, en natuurlijk bid ons vir genade, vir elkeen wat blind en doof is, wat in geestelike ketting vastgedraai is, elkeen wat foute maak, want die bose enige sonde vergewe, behalwe as jy die Heilige Gees laster, daar is genade, daar is barmhartigheid, daar is tweede kanse vir die wat gryp na die hand van God, en verantwoordelikheid vat, vir hulle swakheid, keuses en besluite natuurlijk, sterk wees daar, positief, ons praat gauw weer, hoor, groetnis by my.